Hierdie krib is in die vroeë 1900s gebou op 'n gedeelte van die dorpsuitleg wat bekend gestaan het as die Meent of die Oudspan. Die doel hiervan was dat inwoners 'n paar stuks vee kon aanhou vir vars melk en vleis. Volgens die transportaktes is dit selfs bepaal dat elke erf geregtig was om 3 stukke klein vee en 1 groot vee aan te hou. Met die verloop van jare het die gebruik van die oudspan egter vervaag en die gebied het stadigaan oorgroei met bosse en plante groei. 'n Paar jaar gelede het inwoners saamgespan om die area skoon te maak. Sedertdien het die hele omgewing 'n merkwaardige gedaantewisseling ondergaan en staan dit nou bekend as die groen gebied, 'n plek wat ryk is aan voorlewe en natuurlike skoonheid. Onlangs het Zoetendal Akademie toestemming gekry om 'n gedeelte van die area te ontwikkel in 'n sportveld vir die kinders. Daar is ook hoop dat die oorblywende deel in die toekoms omskep kan word in 'n gemeenskapstuin. Vandag is hierdie historiese waterkrib steeds sigbaar op die hoek van Dominee en Wesselstraat, 'n stille herinnering aan hoe die dorp vroeër geleef het.